Aan die suiderpunt van Afrika hang ons 'n kruis vir die boere wat geval het. Ek hoor hul name in my huis en vrees is ons vyand. So moenie bang wees nie, wees 'n wagter vir jou mense. Daar's geen plek vir die duivel nie. As jy kyk oor jou lande, weet God het het geleer, so dat jy die volk kan.